Goeiemôre al die Theophastic maatjies. Ek hoop dit gaan sommer nog baie goed met julle. Nou ek gaan vandag vir julle 'n Bybelversie leer. Dit is Johannes 14 vers 6 en dis drie maatjies wat maar te gretig is om vir my te help, né? Nee. Goed, dit is Minay en Louis en Emmy. Goed, kom ons sê almal saam. Johannes 14 vers 6. Nou Jesus sê ek is die weg en die waarheid en die lewe. En hy wys vir ons. Wys vir ons die woord lewe. Goed, nog 'n keer, kom ons sê weer die versie. Johannes 14 vers 6. Jesus sê ek is die weg, die waarheid en die lewe. Mooi, Emmy, mooi. Die lewe. Goed, nou wat beteken dit as Jesus sê ek is die weg? Dit beteken Jesus is die pad. 'N Ander naam vir weg is pad. Meneer, wys gou vir ons die prentjie. Jesus sê ek is die pad. En dit beteken ons moet vir Jesus volg, want hy wys vir ons die regte pad. 'N Partykeer is Jesus se pad nie 'n maklike pad nie. Partykeer is die pad nou en partykeer is die pad baie styl. Maar as ons vir Jesus volg, sy pad, dan sal ons nie in die moeilikheid beland nie, né? Nee. Goed. En die waarheid. Wie praat die waarheid? Altyd die waarheid. Jesus. Die Bybel, want Jesus se woorde is in die Bybel. Alles wat Jesus gesê het, kry ons in die Bybel en die Bybel is altyd die waarheid. En God sê in die Bybel is 'n versie wat sê God is nie 'n mens dat hy sal lieg nie. Louis, kan mense leuns vertel? Ja. Yep. Kan ons altyd vir mense glo? Ja. Nee. Ons kan nie altyd vir mense glo nie, want mense vertel partykeer 'n leuen. Maar in die Bybel is net waarheid. So ons kan in die Bybel altyd glo. Goed, en wat beteken die woordjie? As Jesus sê ek is die lewe. En nie dit beteken as ons vir Jesus sê ons wil sy kind wees, dan kom woon sy, die kom woon in ons hartjie. Nie? Ja, die Heilige Gees kom woon in ons hartjie en nie wys vir ons die hartjie. Daar's kom nou voor reg. Ja, as ons Jesus se kind word, dan kom woon sy Heilige Gees in ons hartjie. Goed, en dan gaan ons vir ewig lewe saam met Jesus. Waar gaan ons vir ewig lewe en nie? In die hemel. In die hemel. Goed. So kom ons sê gou weer 'n keer die versie. Johannes 14 vers 6. Sê Jesus sê ek is die weg, sê saam met my. Ek is die weg, die waarheid en die lewe. Nog een laaste keer. Nou moet almal saam sê mooi. Johannes 14 vers 6. Sê weer. Johannes 14 vers 6. Jesus sê ek is die weg. Sê saam. Die weg. Die waarheid en die lewe. Kom Emmy wys. En die lewe. Daar sy. Goed, nou gaan ons 'n liedjie sing. Wat wil julle sing? Ek sing vir pappa hemel toe. Goed, en die liedjie pas baie mooi by ons versie, want die versies, die liedjie sê ek is op my pad. Die pad wat ons geleer het, die weg, en ons gaan vir ewig by Jesus lewe in die hemel. Goed, kom ons gaan lekker. Nee, wag man, wat ek goed, kom al die maatjies, ons gaan allemaal lekker saam sing. Ek is op my pad, hemel toe. 1, 2, 3. Ek is op my pad, hemel toe. Ek is op my pad, hemel toe. Ek is op my pad, hemel toe. Ek is op my pad, hemel toe.
Baie mooi. Totsiens al die maatjies.